Hierdie insetsel word met trots geborg deur Slender Wonder. Slender Wonder is nie net 'n gewigsverliesprogram nie, maar hulle help jou ook om 'n gesonde leefstyl te handhaaf. Saam met my in die kombuis is chef Angeen en vandag gaan ons weer heerlike kos saam maak. Baie welkom. Dankie Danel. Wat maak ons vandag? So vandag gaan ons die salad supreme maak in die volume 2 Slender Wonder resepteboek. Wat jy gaan benodig is 39 gram slaaiblare. Ek het 30 gram slaaiblare gevat en dan 9 gram babaspinasie. 55 gram cocktail tomaties, dan 15 ml vars kruisement, dan het jy sout en kruie wat gemeng is, 10 gram rape, 15 gram rooi eie en dan 1 gram vars chilies wat ons opgekap het en dis ontpip, pitte is uitgehaal ook en dan 5 ml suurlemoensap. Dan kan jy 25 ml slices wat jy kan jou eie maak wat die resep is ook in die boek of jy kan net die Slender Wonder slices koop en dit dan gebruik. Ek wil gou vra omdat dit 'n Slender Wonder gereg is, is dit baie belangrik om by die hoeveelhede te hou? Ja, dit is baie belangrik. Hierdie is 'n Simeon B, so dit is volgens die 120 gram groente wat hulle vir die spesifieke maaltyd mag eet. Asai, wys my asseblief. Okay, great. So basies ek het reeds die slaaiblare afgespoel. So jy kan dit net, omdat dit nou hierdie tyd van die jaar, wil mense nou lekker meer kraakvars weer eet, alles is lekker vars en skoon. So jy het jou slaaibare reeds en dan ook jou babaspinasie wat ek reeds afgespoel het. Dit gaan ek dan nou ook oorgooi. So jy kan dit net so rolweg oorgooi soos jy so wil. Dan het jy jou 55 gram tomaties wat ek dan gaan opsny. En die tomatie kan jy dit vervang met 'n groot tomatie solank jy net hou by die hoeveelheid. Yes, solank dit dan 55 gram tomatie is, dan is dit 100%. Jy kan die tomatie in halveer of in kwarte sny. Ek sny dit net maar in kwarte want dan lyk dit ook bietjie meer en jy kan meer tomatie inkry. So daar is skelm raad wat 'n mens kan volg. Yes, dis korrek. So dan kan jy jou tomatie net oorstrooi. Is hierdie slaai gereg is dit vullend? Dit is vir my daarom baie min. Nee, dit is vullend en jy kan sien ons lekker baie blare ook. So ekskuus my net sê ek gaan die kruisement ek breek dit so bietjie net om die geur lekker te laat uitkom en dit gooi dan ook boor sodat jy hier en daar 'n happie kan kry. Kan dit bietjie met die hand sommer opbreek. Mens breek dit nie voor die tyd op nie want kruisement word swart. Veral as jy dit lank voor die tyd opkap, dan raak dit nou 'n rukkie swart, so jy doen dit dadelik voordat jy dit insit. En dit is vullend. Jy kan ook vir jou proteïene hier by gaar maak, 100 gram, omdat hierdie Simeon B is. So jy kan hoender gaar maak of jy kan jou maarvleis doen of gewone lean vleis, net soos jy wil. Manne, daar het julle dit. Julle kan ook hierdie slaai eet. Yes. So dan vat jy jou rooi eie en jou rape, dit sprinkel jy ook oor. Lyk heerlik. As ons nou hierdie slaai wil maak by die huis, waar kan ons die resep in die hande kry? So dit is dan nou op jou, jy kan 'n resepteboek koop by die Slender Wonder hoofkantoor en dan kyk jy op bladsy 50, jy sal dit daarso kry. Wonderlik. Dan sprinkel ek net die vars chili by. Jy kan dit bygooi as jy nie daarvan hou nie, dan hoef jy dit nie by te gooi nie, maar jy kan meer of minder bygooi, jy hoef nie 1 gram in te gooi nie. Dit hang maar af van smaak tot smaak. Dan jou vars suurlemoensap, ek het dit vroeër uitgedruk uit die suurlemoen uit en dan 25 ml kan jy uitmeet. Ek weet nou al omtrent hoeveel is 15 ml. So jy skud dit net so bietjie dat hy lekker inmeng. En dan gooi jy sap jou slaaisous oor. Jy het ook genoem jy kan jou eie slaaisous maak. Hoe doen 'n mens dit? So die resep is in die resepteboek. Jy gaan benodig so jy het jou inapamin sous wat jy kry, die low fat een met asyn, sout en peper. So daar is 'n resep daar binne-in. Ek wil nou nie heeltemal weggee nie, laat die mense graag die resepteboek kan gaan koop. En dan gaan ek net 'n bietjie peper ook oor sprinkel. Hierdie jy kan sien hier voor ons is die meals. So dit is van die voor die geregte wat ons klaargaar gemaak het en gevries het en hulle kan dit by meals@slenderwonder.co.za bestel. En dit is ook 'n gesonde ete vervanging. Dit is klaargemaak. Presies, jy haal dit die oggend uit, jy gaan werk toe, die middag as jy by die huis kom kan jy dit dan vir jou warm maak. Jy maak vir jou gesin hulle kos wat hulle eet en jy kan dit eet of jy kan dit die aand vir die tyd uit die vrieskas uithaal en jy vat dit saam werk toe. Sit dit in die mikrogolf by die werk en daar's jou kos reg. Dankie, dit was heerlik. Dankie. Nou daar het julle dit. Dit lyk vir my heerlik. As jy meer wil uitvind, gaan besoek gerus Slender Wonder se webtuiste by www.slenderwonder.co.za. Slender Wonder, jou veilige mediese gewigsverliesvenoot, aanbeveel deur dokters.